Goeiemôre. Dit is Johan Spies hier en ons gaan voort met Genesis. Ons kyk nog steeds na die oertnal teorie en hier is dan die tweede aflewering oor die oertnal. Hier gaan ons veral let op die ouderdom van die aarde en hoe hierdie ouderdom bereken word. Die berekenings oor die hele sterrestelsel volgens die oertnal toon aan dat die oorsprong wat hulle beweer, 14.8 miljard jaar gelede moes plaasgevind het. Nou, dit is wat die wetenskaplikes bereken. En dan word daar gespot met mense wat die Bybel aanvaar wat glo dat die skepping ongeveer 6000 jaar gelede plaasgevind het. Dan glo ons ook dat daar ongeveer 4400 jaar gelede 'n vloed was dwars oor die wêreld wat gemaak het dat die verskillende lae wat ons kry deurmekaar gemaak is, dat lae gevorm is in daardie tyd en daar is heelwat bewyse wat te mens eksperimenteel kan bewys hoe hierdie laag gevorm kan word. Een van die interessante dinge van die vloed is en ons het nie vandag hier tyd om in te gaan op die vloed nie. As jy 'n klomp verskillende grondmengsels en dan fossiele bymekaar sit en jy skud dit en jy wag dat dit afsak, dan kry jy mense dat jou swaarstes afsak na onder die ligter is is na bo en jy kry verskillende lae en nou gaan jy kry dat die fossiele ook in verskillende lae gerangskik is. So dit net terloops as agtergrond. Maar kom ons kyk 'n bietjie. Volgens die oertaal teorie het die aarde begin as 'n as 'n hele as 'n bal gesmelte gesteente is. Kom ons sê dit is iets soos lava gewees. En stelselmatig oor 'n tydperk van miljoene jare het hierdie bal lava afgekoel en die aarde gevorm en 'n groot gedeelte van hierdie aarde wat gevorm is, bestaan uit sekere basiese gesteentes waarvan graniet een van hulle is. As ons egter 'n verskriklike dun snitte deur graniet maak en ons bekyk dit onder 'n mikroskoop, dan sien ons daai uh, kolletjies en om 'n kolletjie is daar 3 uh, konsentriese sirkels en hierdie konsentriese sirkels Word aanvaar is deur die radioaktiewe uitstraling van polonium veroorsaak. Nou polonium is 'n element en wat gebeur is um omdat hy radioaktief is, omdat hy hierdie golwe uitstraal, is daar beweging en hierdie beweging vorm dan 'n sirkel. Maar dan verander polonium na een van sy volgende vorms toe wat 'n swakker uitstraling het, wat 'n volgende ring vorm en so word hierdie 3 verskillende ringe gevorm. Nou nog iets wat ons moet weet as ons praat van radioaktiewe materiaal, is dat 'n radioaktiewe stof het 'n halflewingtyd. Die halflewingtyd is wanneer dit die helfte van sy stralingsenergie verloor het. En in polonium 218 se geval is hierdie halflewingtyd slegs 3 minute. En dan verval dit na een van die volgende vorms wat nog 'n korter halflewingtyd het sou ons kan sê na 'n 4 half leeftye is daar omtrent geen radioaktiwiteit meer oor in 'n stof nie. Indien die aarde geleidelik afgekoel het oor miljoene jare, sou hierdie konsentriese sirkels weer vervloei het en onsigbaar geraak het. Onthou nou, die uitstraling maak dat die sirkel gevorm word as dit 'n vloeibare ding is dan gaan die beweging van die molekules maak dat hierdie sirkel verdwyn. So die aarde moes binne 'n paar minute, 'n maksimum van 30 minute, afgekoel het om hierdie sirkels vas te vang in die graniet sodat ons dit kan sien. So die hele teorie dat die aarde vir, vir miljoene jare lank 'n uh, lava bal was is van alle waarheid ontbloot en die wetenskap self bewys dit. As ons kyk na die volgende bewys oor die ouderdom van die aarde, dan kyk ons na die son. En hier verwys ek nou, ek wil nie te diep in die wetenskap ingaan nie, maar ek moet verwys na die ehm uh, formule wat seker selfs mense wat nie in die wetenskap is ken, naamlik E is gelyk aan mc kwadraat. Nou E is energie, m is massa. En H is 'n konstante. Oor die C kan ons ook baie praat want hierdie is 'n konstante wat nie konstant is nie wat verander, maar hy's naaste binne dieselfde. So, as energie verminder, moet die massa ook verminder. Kom ons dink maar aan 'n vuur. Jy sit 'n sekere hoeveelheid hout op jou braaivleisvuur. Dit is 'n redelike groot massa. Nou brand hierdie massa, dit straal energie uit en hy massa verminder, want die energie verminder die massa verminder. Nou kyk ons na die son. Die son is eintlik 'n reeks ons kan amper sê atoombomontploffings wat plaasvind. En in die proses verloor die son van sy massa. En dit bring meer dat die son elke jaar met ongeveer 24 meter krimp. So die son word elke jaar 24 meter kleiner. As ons sonnestelsel miljoene jare oud sou wees, dan sou die son baie groter gewees het. Met ander woorde, dis aan hierdie 24 meter maal die hoeveelheid jare wat verloop het. Slegs 4 miljard jaar gelede sou die son ongeveer 100 miljoen kilometer indeersnit groter gewees het. En met daardie grootte sou hy 'n groter aantrekkingskrag gehad het en dit sou al die planete tot by die aarde ingetrek het tot in die son. So hier het ons weer 'n bewys dat die aarde nie so oud kan wees. As wat daar beweer word, hy is nie. Volgens hierdie berekenings kan ons sien dat ons eie sonnestelsel hoogstens 'n paar duisend jaar oud kan wees. Selfs so relatief kort gelede as 50000 jaar sou die son so warm gewees het dat die aarde se oseane sou gekook het en geen lewe sou dan op aarde moontlik gewees het en volgens die evolusieteorie was die meeste lewe 50000 jaar gelede reeds op aarde gewees dan keer ons terug na die uh, oortnal teorie die oortnal teorie het gesê dat uit daai aanvanklike kolletjie het goed ewerredig dwars oor die wêreld versprei nou hoe is dit dat geen ster nader as 3.5 ligjare van 'n ander ster is nie. Indien dit 'n ligkraakige verspreiding was, sou ons mens verwag het dat die afstande tussen nu sterre in sterrestelsels ook ligkraak sou wees. Dan vind ons of ons het verlede keer al gesels daaroor dat um, Die jongste planeet is nie naaste aan die son, die planeet wat die verste van die son af is, is veronderstel om die oudste planeete te wees volgens die oortnal teorie. Maar nou kry ons dat een van Jupiter se maane, Io, het meer as 60 aktiewe vulkane en hierdie vulkane skiet as en rook uit tot 257 km word die oppervlakte, die spoed waarteen hierdie lava uitgeskiet word, is oor die 3000 km per uur. Volgens die oortnale teorie moes hierdie maan reeds 4 biljoen jaar gelede begin stol het. Hoe is dit dan moontlik dat hulle nog steeds aktief kan wees? So die vulkaniese aktiwiteit impliseer dat hierdie maan baie jonk moet wees. So ons kry verskillende bewyse dat die ouderdom wat toegedig word aan die aarde slegs 'n teoretiese ding is en dat dit nie prakties uit, uitwerk nie. 'n Verdere bewys wat ons het, vind ons deurdat die maan geleidelik wegbeweeg van die aarde af. Die maan beweeg, uh, beweeg elke jaar ongeveer 4 sentimeter verder van die aarde af. Draai ons hierdie berekening ook om en ons gaan terug na 25000 jaar gelede. Sou die maan so na aan die aarde gewees het dat die aarde se aantrekkingskrag dit sou ingetrek het, sit so sou met die aarde gebotsit. Dit is dus onmoontlik dat die aarde en die maan biljoene jare oud kan wees. 'n Volgende bewys wat ons kry is in meteoroïte. Meteoroïte tref soms die aarde en volgens geoloë word die aarde in lae opgebou en hoe dieperre laag is, hoe ouer is dit. Met ander woorde Mense sou verwag dat meteorite wat lank terug die aarde getref het in ouer lae van die aarde moet wees, maar alle meteorietkraters is in die sogenaamde jong lae van die aarde. Nogtans sê hulle hier in Suid-Afrika dat die uh, meteorite wat die Vredefort koepel veroorsaak het die aarde uh, oor die 2 biljoen jaar gelede getref het maar daardie krater is ook slegs in die oppervlakkige so die sogenaamde jong geologiese laag so ons kry bewys op bewys dat die aarde nie so oud dat ons hele sonnestelsel nie so oud kan wees as wat we daar beweer word nie 'n volgende bewys wat ons kry vind ons in olie en gas Olie en gas word gewoonlik in poreuse rots gevind wat deur skalie bedek word en die skalie is feitelik ondeurlaatbaar. Die gas kan wel deur die skalie ontsnap, maar nie die olie nie. Nou as daar olie gesoek word en die olie word raak geboor, druk die gas die olie by die boorgat uit. Indien hierdie olie en gas wel miljoene jare teruggevorm is, sou daar te min gas oor gewees het om hierdie drukking te uh, veroorsaak wat die olie bo laat uitworrel. En tog word beweer dat dit dinge is wat miljoene jare terug gebeur het. Daar word gesê dat ons olie gevorm is deur diertjies wat miljoene jare terug in die see geleef het en toe gesterf het, afgesak het na die bodem en deur hoë druk is in uh, die olie toe gevorm. As 'n mens organiese materiaal in 'n in laboratorium toestande aan 'n hoë druk blootstel, dan vervloei hierdie stowwe binne ure tot olie. Nou as jy binne ure olie kan maak in 'n laboratorium, hoekom moet dit die natuur dan miljoene jare neem om so iets te doen? By een van die mooi dinge van die wêreld vind ons ook 'n bewys dat hierdie teorie nie kan standhou nie. By enige waterval vind daar erosie plaas. Soos die waterval word daar maar van die grond en klip afgeskuur. In 'n waterval skuif deur die jare feder terug nader aan die oorsprong van die rivier. Een van die watervalle waar hierdie proses deeglik gemeet is, is die Niagara waterval wat op die um, grens tussen um, Amerika en Kanada is. By die Niagara waterval is die erosie oor, oor, ongeveer 1 meter per jaar. En as 'n mens nou die lengte van die rivier in ag neem waar die water afstort, dan kan hierdie waterval nie ouer as 7000 jaar wees nie. Dit is die maksimum ouderdom wat hy kan hê. En dan moet ons nog in ag neem dat die vloed hierdie erosieproses sou aangehelp het. So die ouderdom van die Niagara waterval moet baie minder as 7000 jaar wees. Nogtans word daar vir ons vertel maar dit is deur miljoene jare wat hy gevorm is. So kry ons verskillende dinge wat vir ons wys dat die aarde nie so oud is as wat daar gesê word nie. Ons sien dit byvoorbeeld in die tempo van die rotasie van die aarde wat afneem. Ons sien die verswakking van die aarde se magneetveld. Al hierdie dinge toon 'n jong aarde aan. Indien u meer hieroor wil nagaan, dan kan u sien daar's 'n lys met omtrent 'n 100 redes aangeteken waarom die aarde 'n maksimum van 10000 jaar oud kan wees gaan kyk op die webbladsay van creationscience.com kyk op webblaaie van Kent Hovind of Carl Bauck in op evolution facts se webblaaie u gaan verstom wees deur die hoeveelheid bewyse wat daar gegee word wat wys dat die aarde nie hierdie biljoene jare oud is nie so die oertaal teorie het nodig dat daar biljoene jare moes verloop het om hulle hele proses van die vorming van 'n atoom tot by lewe voorttyd te gee, maar hierdie tyd het nie bestaan nie. Nou kyk ons na ander dateringsmetodes wat gebruik word van hoe hulle die ouderdom bepaal. En hierdie metodes sluit byvoorbeeld in radioïsieotopdatering en onder hierdie is daar verskeie metodes wat gebruik word. Daar word gekyk na die verval van uraan na lood, van thorium na lood, van uh, uh lood 210, van helium, rubidium, strontium, kalium, argon. Kalium, kalseium en koolstof 14. Dan word daar gekyk na die strata en ek het reeds vir u vertel wat se invloed die um strata die vloed op die strata gehad het. Dis die strata met die fossiele daarin en dan kombineer hulle hierdie strate strata met die radioisotope. Daar word gekyk na amino suur afbraak, daar word gekyk na die sterkende, die valle eu magnetiese oriëntering van fossiele byvoorbeeld die groei ringe in bome veen wat gevorm is koraalrywe uh, daar word gekyk na lig uitstraling en dan ook stalaktiet en stalagmiet vorming uh, daar is nie tyd om na al hierdie dinge te kyk nie so ons gaan in hierdie reeks net na 'n paar van hulle kyk Byvoorbeeld as ons kyk na radioïsotope, gaan ons eintlik net na twee radioïsotope kyk. Ons gaan die verval van uranium na lood bykyk en ons gaan moet na kyk na die koolstof-14 stelsel. Maar vir al hierdie radioïsootope stelsels is daar 'n paar basiese vereistes wat moet geld sodat hierdie meting akuraat kan wees. Die materiaal wat getoets word moet in 'n geslote stelsel wees. Met ander woorde, die fossiel moet van bo, onder en alle kante bedek wees dat niks by die fossiel kon kom voor dit uitgetoets word nie en niks moes van die fossiel af kon weggeweeg voordat hy getoets word nie. Dis wat bedoel word met 'n geslote stelsel. So kom ons sê maar hy moet in 'n brandkluis omring toegesluit gewees het die hele tyd. Die rede waarom dit gebeur of moet gebeur is dat jy dit die enigste manier is wat jy kontaminasie kan uitskakel. Daar mag nie iets verwyder word nie, want dan kan jy jou lesing verkeerd hê. Daar mag nie iets bykom nie, want dan kan jy 'n verkeerde lesing neem. En hierdie isolasie van die materiaal geld van die oomblik wat die fossiel gevorm is uh, tot dat die uh, analise die toets gedoen word. Dan mag die stelsel aanvanklik geen van die dogtermateriale bevat. Wat ek bedoel met dogtermateriale, as ons kyk na 'n radioaktiewe materiaal, ehm um, die term wat ons gebruik is hy verval. Dit beteken hy verander van een stof na 'n volgende stof toe. Ehm um, ek het reeds genoem Iran verval uiteindelik na lood toe, daar's omtrent 13 tussenstappe in hierdie proses, maar dit beteken daar mag aanvanklik geen lood teenwoorde gewees het nie sodat die lood wat nou gekry word alst toegeskryf kan word aan die Iran wat verval het daar bestaan nie 'n behoorlike toets om te kyk of daar aanvanklik van hierdie ander stowwe of daar byvoorbeeld aanvanklik lood teenwoordig was nie dan moes die tempo van hierdie verval deurgaans konstant geblei het en hierdie vervalingstempo moet onafhanklik wees van enige eksterne faktor, soos omgewingstoestande, fisiese druk, bestraling van buite, enige iets. So by implikasie moes die atmosferiese toestande konstant gebly het tydens die hele periode, die miljoene jare wat hulle sê dit gedure het. En dan is 'n basiese aanname wat hier gemaak word dat daar nie geskepping was nie. Hoekom sê ek dit? God het byvoorbeeld vir Adam en Eva geskape. Adam en Eva is nie geskape as 'n babatjie nie. Hulle is as volwassenes geskaap. Met ander woorde, as jy 'n jaar na die skepping Adam se ouderdom gaan bereken het. Kom ons veronderstel hy was 35 jaar oud toe hy geskaap is. Sou hy 'n jaar later 36 jaar oud gewees het. Maar as jy nou die skepping ignoreer en jy kyk waar Adam vandaan kom, dan sou jou toetsige wysheid dat hy reeds 36 jaar oud is. As die skepping geignoreer word, dan word die oorsprong geëgnoreer. En alle metale is gemaak tydens die skepping. Maar nou word daar vir ons vertel volgens die oortnal teorie word die metale eers meer kompleks. Ek praat nou van metale is eintlik uh, minerale wat ek moet gebruik. Word dit eers kompleks al hoe meer en meer en nou verval die radioïsootop na vroeëre vorm. Dit is teenstellend met dit wat hulle beweer. So, alle elemente moes ook in die begin geskape gewees het en dit gee dan probleme. So, ons het nou gekyk wat is die vereistes om ouderdom te bepaal. Hier aan die linkerkant sien u die proses waardeur Iran 238 afgebreek word tot by lood 206. Daar word beweer dat hierdie halflewingtyd 4.468 maal 10 tot die mag 9 jaar is. So dit is biljoene jare waar wat hierdie hele proses gaan duur. Maar as jy aan die lingerkant kyk dan sal u sien die uraan verval na torium toe. So daar moes geen torium aanvanklik ehm uh, teenwoordig gewees het nie. Net so verder af verval hy na radium. Hy verval uh na ehm uh, astatin ensvoorts na tallium, niks daarvan moes teenwoordig gewees het in die begin nie. So as jy nou 'n ouderdomsbepaling doen, dan gaan hierdie ander metale wat ook aanvanklik aanwesig was, jou hele ouderdom beïnvloed, omdat hierdie ander metale reeds verder afgebroke is as die aanvanklike eraan. Liggaand dit lyk asof dit 'n baie langer tydperk geneem het vir hierdie dinge om af te breek en jy gaan 'n heel verkeerde lesing kry en omdat die halflewe tyd van baie van hierdie uh, minerale uh, so lank is kan hierdie defek biljoene jare beloop so is daar byvoorbeeld uh, rotsgetoets wat minder as 300 jaar oud is en hierdie toetsing van hierdie rots het aangetoon dat dit tussen 50 miljoen en 4.5 biljoen jaar oud is Kyk net die foutfaktor wat hier voorkom in hierdie toetsing. En dit was rots wat hulle geweet het wat net 300 jaar oud is. Uh jy weet dit as jy rots verwyder wat na uh wat deur 'n vuurspiuwende berg veroorsaak is en jy gebruik daarvan. So nou is daar 'n heel verkeerde ouderdom gekry vir hierdie relatiewe jong rots. Die volgende probleem wat voorkom is loging. En loging kan op twee maniere plaasvind. Ons kan eerstens sê dat van die minerale wat in die spesifieke laag voorkom uitgewas word. So dit gaan 'n foutiewe lesing teweegbring. Dit kan ook meebring dat nuwe materiale toegevoeg word tot dit en dat dit vir jou 'n verkeerde lesing kan gee. Maar nou kry jy dat die mense wat hierdie teorie van die biljoene jare aanvaar, gaan sê maar die loging na die ding toe gaan vir 'n jonger lesing gee omdat die boonste laag die jongste is. As u na daardie webblaaier gaan kyk wat ek vir u gewys het, sal hulle vir u baie mooi beskryf hoe die vloed die laag verander het en dat hierdie aanname dat die jongste laag bo is, foutief is. Dit gebeur oor 'n kort termyn. Maar met die vloede daar 'n totale verandering van hierdie lavoorgekom. Volgens die oertnaal teorie het ons in die begin gesê was die aarde baie lank 'n uh, bal lava geweest wat stelselmatig afgekoel het. Maar dit is bekend dat hitte 'n baie groot effek op radioaktiewe uitstraling het. Met ander woorde as hierdie um uh, rotsgesteente is gevorm is in hierdie hitte Dan gaan die lesing wat 'n mens skryf van hulle totaal anders wees as goed wat gevorm is na hierdie lava tydberg. So radiometriese datering word soms deur die wetenskap as onfeilbaar voorgestel, maar dit gee dikwels, ek sou sê meestal foutiewe datums as gevolg van verskillende faktore. Een van die stowwe wat voorkom in die verval van uranium en thorium is byvoorbeeld dat rubidium uh, gevorm word en dan stry wetenskaplikes oor die halflewingtyd van rubidium wat wissel tussen 48 en 120 miljard jaar. Maar nogtans word ouderdomsbepaling met rubidium gedoen. Nog 'n praktiese voorbeeld wat ons kry oor waar die radiometriese ouderdomsbepaling faal, is as ons kyk na die ouderdom van die maan. Die resultate wat terugkom van ouderdomstoetse van die maan wissel tussen 2 biljoen jaar en 28 biljoen jaar. Maar nogtans het ek aan die begin vir u gewys met die wegbeweging van die maan van die aarde af kon die maan nie so oud gewees het nie. So die akkurate metode is problematies en dit gee foutiewe lesings. Die volgende metode wat baie gebruik word vir al van fossiele is koolstof14 datering. Nou koolstof14 se halflewe is 5730 jaar. En wat hier gebeur is jou nor normale koolstof of koolstof12 en koolstof12 gaan in die teenwoordigheid van normale stikstof uh, stikstof 14 verander na die radioaktiewe koolstof, radio, naamlik koolstof 14. Hierdie koolstof 14 bind dan baie vinnig aan suurstof om koolsuurgas of CO2 te vorm. Dit is egter nie normale koolstofdioksiedie, maar 'n radioaktiewe koolstofdioksied. Hierdie koolstofdioksied word deur plante opgeneem tydens fotosintese en omgeskakel na glikose. Diere eet dit En so beland hierdie radioaktiewe koolstof in hulle of die plant gaan dood en uh, vergaan en dit word weer opgeneem deur ander. Maar sodra die plant of dier wat hierdie koolstof 14 bevat, sterf, begin hierdie radioaktiewe koolstof afbreek na gewone koolstof. En nou kan 'n mens met 'n Geiger-teller die tempo van afbraak bepaal. En hoe stadiger die tik-tik is, Oor minder koolstof 14 is daar en so word aanvaar dat dit 'n baie ouer eksemplaar is wat 'n mens daar beet het. So teoreties lyk dit na baie goeie metodes om te gebruik. In die praktyk word meer as 50% van alle koolstof 14 bepalingsegter verwerp omdat dit nie met die navorsers se aanvaarbare tye ooreenstem nie. Navorsers het al erken dat hulle net hierdie tye gebruik as dit ooreenstem met dit wat hulle bereken het dit behoort te wees. Maar net soos met ander radiodateringsmetodes is daar ook verskeie voorvereistes vir die Koolstof 14. Die een is dat die atmosferiese vlak van CO2 deur al die eeue konstant moes geblei het. Nou kry ons dat daar gesê word dat die mens die atmosferiese CO2 vlakke opstoot. Maar as jy werklik gaan kyk, dan gaan jy sien dat dinge so sonvlekke 'n baie groot bydraa lewer om CO2 te vermeerder. Ons vind dat vulkane 'n geweldige groot effek het om die hoeveelheid CO2 te vermeerder. En as daar dan soveel vulkane was as wat beweer word in die begin van die aarde, dan sou CO2 vlakke heeltemal anders gewees het in daardie tyd. Dieselfde geld ook vir die wêreld se stikstofvlakke. Dit moes ook deur al die eeue konstant geblei het. Dit impliseer ook dat die CO2 vlak van die oseane deur die eeue nie moes verander het nie. En hier weet ons dat kosmiese strale 'n geweldige effek het op. Ook moes kosmiese strale deur die eeue konstant geblei het. En tog weet ons dat die son se uitstraling verskil. Daar is soms hierdie sonvlekke wat Byvoorbeeld ons kortgolf radio sien hy erg ontwrig en dit veroorsaak dinge soos die noorderlig of die suiderlig en dit is verhoogde kosmiese strale wat die aarde tref en dit gaan 'n invloed hê op hierdie hele proses. Dit het 'n invloed omdat die die stikstof wat met die koolstof in verbinding kom, het hierdie strale nodig om die koolstof te verander van C12 na C14 toe. Ook moes die tempo van die afbraak van C14 onveranderd geblee het deur die eeue. En net soos met die ander dateringsmetodes, moes daar geen kontaminasie plaasgevind het nie. Geen reënwater of enigiets moes by hierdie organismes gekom het nie. En dan moet daar aanvaar word dat alle organismes dieselfde hoeveelheid C14 ten tye van hulle dood bevat het. Een van die probleme wat byvoorbeeld met hierdie metode voorkom, is dat as jy verskillende gedeeltes van 'n organisme vervat, dan verskil die ouderdom as jy C14 bepaling vir elkeen van daardie gedeeltes gebruik. Ons sien byvoorbeeld hier, hoed hier aan die linkerkant, daar word altyd gesê dat fossiele oor uh, duisende of miljoene jare gevorm word. Dit is 'n hoed wat binne 'n 100 jaar uh, in 'n myn in 'n fossiel verander het. Hier sien ons aan die regterkant 'n teddybeer wat binne iets soos 'n 50 jaar ines vol siel verander het. So daar is ook probleme met koolstof 14 toetsse. En deurgaans gee koolstof 14 toetsse jonger ouderdomme as enige een van die ander toetsse. Koolstof 14 toetsse is relatief akkuraat tot 600 jaar voor Christus. Met ander woorde, min of meer 2600 jaar. Die oomblik as materiaal ouer as dit is, dan word dit tyd buitensporig buitenverhouding verleng daar is byvoorbeeld pleister van die Oxford kasteel geneem en hierdie kasteel is gebou 785 jaar voordat die toets gedoen het en die uh, koolstof14 bepaal dat hierdie kasteel 7370 jaar oud is met ander woorde amper 7000 jaar ouer as wat die kasteel werklik is so selfs hierdie sogenaamde akkurate metodes is nie akkuraat nie. 'n Volgende metode wat gebruik word is om te kyk na stalaktiete en stalagmiete. Besoek jy 'n grot soos die Kango Grotte, dan word daar vir jou uh, vertel hoeveel miljoene jare dit gebeur het vir hierdie pragtige vorms om te ontstaan. En dan kom ons by 'n Moltrein-tonnel wat net na die Tweede Wêreldoorlog gesluit is. En met ander woorde in 1945, so dit is, is net oor die uh, 70 jaar gelede. En Nou sien ons die lente van stallig tite wat daar ontwikkel het. Sommige van hulle was tot 61 cm lank. Hulle het met 2 cm per jaar gegroei terwyl daar vir ons vertel word dat 2 cm omtrent 'n 1000 jaar neem om te groei. Geweldige verskil in dit wat gesê word. Net nog 'n bewys wat ek op internet gekry het. Dis 'n vis wat 'n ander vis insluk en en hierdie vis visse het toe gefossilieer. Met ander woorde, dit moes baie vinnig gebeur het. Iets groots moes gebeur het dat die vis wat besig is om 'n ander in te sluk, vrek en albei word dadelik gefossilieer. En al wat ons daarin kan dink is dat dit die vloed is wat moet eens 'n Modderstormting oor hulle laat ontstaan het en die beide visse dood in die proses. So die oertaal teorie is net 'n ongeloofwaardige teorie wat nie deur wetenskaplike feite bevestig kan word nie. Niks moes ontplof het en uit die niks moes alles in die heelal ontwikkel hê. Die enigste wetenskap wat gebruik is om dit sogenaamd te bewys is wiskundige berekeninge. In kom ons kyk net hoe absurd dit kan wees. Kom ons sê Jy bepaal die spoed van 'n motor wat tussen Oudtshoorn en 3 Sisters ry. Aan jy stel vas die motor beweeg teen 100 km/h. Nou kan jy 'n reeks berekeninge doen en dan kan jy vasstel wanneer hierdie motor uit Kaapstad moes vertrek het om tydens jou toets tussen Oudtshoorn en 3 Sisters te wees. Jou berekening mag 100% akkuraat wees, maar watter versekeringe jy dat hierdie motor uit Kaapstad vertrek het en nie uit Woester uit Oudtshoorn wes of dalk selfs uit mosselbaai nie. So jy doen die berekening en jy het aannames gemaak en daar is geen bewys dat jou aannames korrek is nie. Net so is die aannames dat die ontploffing atome, elemente, wolke en tosterrestelsels kon laat ontstaan het ondaan van enige wetenskaplike bewyse. Hier het ons 'n foto van 'n gebou waar daar ook stalaktiete gevorm is. Maar die hoofstorie is as ons dan saamvat wat ons nou weet oor hierdie hele proses, is dat al hierdie metingsmetodes moet kontaminasie uitskakel. Dis 'n absolute voorvereiste en dit is iets waaraan daar nooit voldoen kan word nie. Met koolstof 14 moes kosmiese strale deurgaans dieselfde intensiteit gehad het en ons kan nie meet wat die variasietans is sodra die variasie kom deur die eeue ook voor en kon dit beïnvloed het. Die Bybel leer ons dat geloof noodsaaklik is vir vir redding. Ons lees deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is sodat die dinge wat gesien word nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. En neem hierdie woorde van Hebreërs 11 vers 3 en maak dit jou eie. Ons geloof moet wees dat God het alles geskep en ons is in 'n wonderlike voorreg om te kan leef in hierdie wêreld wat God vir ons geskep het. En daarom vertel Genesis 1 en 2 vir ons hoe God geskep het. En dan is die hele woord vol van bevestigings van hierdie skepping. Hier is 'n hele lys wat u in die Bybelstudie kan deurlees. So die slotsom waartoe ek wil kom oor hierdie hele gedeelte is, ons het in die begin gesê Jy moet of glo in die skepping of jy moet 'n alternatiewe hipotese daar kan stel. Die hipotese wat die wetenskap gestel het is die oertnaltheorie en hier het ons vir u telkens gewys van foute wat daar in die oertnaltheorie is. Nou moet u besluit, gaan u glo dat God gesê het laat daar lig wees of gaan u glo dat niks ontplof het en alles gevorm het ook lig. Waarvoor het jy die grootste geloof nodig? Here Ons dankie dat ons in hierdie oggend na u kan kom. Here die wêreld is verblind deur die leuns wat vertel word. Die leuns wat met oortuiging vertel word dat daar wetenskaplike bewyse daarvoor is. Maar hierdie wetenskaplike bewyse is gefabriseer. Here daar is dalk bewyse vir klein stukkies, maar dan word dit uitgereg om by alles te pas en dit is nie die waarheid nie. Here gee dat ons in u sal glo en dat ons u Almag sal erken, dat ons sal besef U is die Skepper God. U het alles daar gestel. Help ons in hierdie pad wat ons loop om te kyk na hoe u die dinge geskep het. Help ons om met 'n geloofsog daarna te kyk, maar help ons ook om die leuns van die wêreld verkeerd te bewys. Vra dit om Christus en wil alleen. Amen.